julle welkom by sessie 2 van Go-liath Down. Dit is my 'n groot voorreg om hierdie sessie saam met julle te wees en ja, om sommer net bietjie te kyk wat die woord sê en ja, dit oop te breek. So ons gaan vandag kyk na Dawid en Go-liath en die verhaal daarvan. Ek weet van kinderdae af, dit was 'n cool verhaal vir my geweest want dit is 'n giant en ja, kinders hou van giants obviously. So dit was my 'n cool verhaal, maar vandag gaan ons bietjie dieper daarin kyk. Maar voor ons begin, kom ons bid sommer saam. Ag almagtige Vader, dankie dat U hier teenwoordig is en Vader dat U heers hierso. En ja, Vader, soos dat ons hier inwerk en hier van U skrif lees, Vader uit die Bybel uit lees, vra ek Vader dat U net kom bedien aan elke een wat hierdie gedeeltes hoor, Vader. Dankie Vader dat U ons elkeen capable maak om hierdie giants te slay en Vader dat U heers oor elke een alreeds. Ons bid dit in U naam Jesus Christus. Amen. Goed, so ons gaan vandag kyk na, soos ek reeds gesê het, na daai verhaal en ons gaan na 3 giants kyk en die 3 giants staan nou nie daar in die skrif nie, maar ons gaan kyk na 'n paar karaktereienskappe van die mense in die skrif en dan gaan ons 3 giants identifiseer en ons gaan kyk hoe kan jy dit slay en ja, dat ons nie meer eintlik slawe hoef te wees aan hierdie giants nie. So ek wil net vir julle so vinnig 'n recap gee oor die verhaal. So die Israeliete en die Filistyne het oorlog gevoer. Die Filistyne het die reus gehad, Go-liath van Gat, en die Israeliete is waar Dawid en sy boeties was. So Dawid was die jongste van sy boeties en sy 3 ouer broers was in die oorlog gewees teen die Filistyne. Dawid was by die huis gewees en Eliab, sy oudste boetie, was by die oorlog en Dawid se pa stuur toe Dawid na die oorlog plek toe en hy sê, maar vat vir hulle voorrade en gaan kyk dat hulle okay is. Dit is nou geparaphrase en ek gebruik ander woorde, maar julle verstaan wat ek sê. Toe gaan Dawid en hy kom daarby en hulle is toe fine en Eliab sien Dawid is daar en hy vererg homself, hy is baie kwaad want 'n kind hoort nou nie daar op die oorlogveld nie. Hy is die oudste en hy hoort daar. En Dawid praat toe met die mense rondom Eliab en hy sê, maar hoekom doen die Israeliete niks nie en hoekom is hulle half bang vir Go-liath? En op die ou einde kom dit daarop neer, ons ken die verhaal, Dawid vat sy slingervel en hy vat 'n gladde klippie en hy maak toe Go-liath die reus dood. Okay, so daai is basically die recap. So die 3 giants wat ons nou gaan identifiseer in hierdie stuk is basically die giant of comfort, the giant of rejection and the giant of anger. Okay? En elkeen gaan ons gou kyk na so 'n bietjie agtergrond van hierdie giants en dan gaan ons kyk hoe kan jy hulle oorkom? Hoe jy en ek hulle kan oorkom altans. So met die eerste ene gaan ons kyk na die giant of comfort. Ons kan nou spesifiek kyk in hierdie verhaal na die Israeliete. Die Israeliete het geweet God is aan hulle kant en hulle het geweet hulle kan stap in dit want God is aan hulle kant. Maar hulle het gekies om elke keer hulle oorlogkrete te begin en Go-liath sou dan uitkom en hy sou hulle intimideer en hulle sou teruggaan na hulle kamp toe en hulle sou in hulle comfort, in hulle gemak gewees het. Nou ek weet nie wat doen jy as jy by die huis kom in die aand na jou swattings of na werk nie, maar jy kan dalk by die huis kom en jy plons neer op jou bed en jy kyk 'n episode. Miskien sit jy voor die televisie, drink 'n koffie en kyk na die sport van die dag. Dalk kom jy by 'n vriendin of 'n vriend en julle praat en dit is hoe jy jou dag afsluit, jy weet. Okay, ek hoop jy kan so iets identifiseer in jou lewe. Nou so is die Israeliete gemaklik in hulle tente, in hulle kamp met mekaar. En dit is nie noodwendig die plek waar ons gaan groei nie. As ons kyk na Dawid se optrede, Dawid was baie klein geweest, hy was tingerig. Baie keer sien jy sulke uitbeeldings in kinderbybels en in kinderstories waar Dawid nou regtig soos hierdie klein dude is en jy sien Go-liath wat soos 500 keer sy grootte is en dit is nou hoe hulle hom uitbeeld. So ons kan aflei dat hy klein was, hy was jonk want hy was die jongste van sy boeties en Dawid het gekies om te stap in autoriteit en hy het gekies om te stap in gehoorsaamheid en om sy slingervel en sy gladde klippie te vat, die ketty te trek en dan Go-liath dood te maak. En hy moes kies om uit sy comfort zone uit te kom. Nou, ons weet om in jou comfort zone te wees is obviously comfortable, want anders sou jy nie daar wou wees nie. Maar hoe kan jy kies om uit hierdie comfort uit te kom? Kom ons kyk na 'n paar teenmiddels, anecdotes, goeders wat ons hierdie giant mee kan slay. Ons gaan nou so 3 kyk. Eerstens gaan ons sê, jou gemaksone is nie gemaklik nie, okay? Dit gaan jou challenge. 10 teen 1 gaan dit jou gemak wat jy ken, presies die teenoorgestelde wees en dit gaan vir jou so moeilik wees. Maar vir jou om te groei en om meer die Here te volg, gaan jy juis uit daai comfort uit moet kom. Tweedens, jy moet dit kies
en God toelaat om daar te wees. Somtyds staan jy voor die keuse en jy, kom ons sê, jy het 'n slegte dag gehad en jy kom by die huis en jy kan of kies om te wend by jou vriend of by 'n vriendin, of jy kan kies wat ook al daai gemaklike ding is vir jou, of jy kan kies om na die Here toe te draai en vir hom te sê, Here, hier is wat ek ervaar, hierdie is wat gebeur het vandag, ek voel so, hierdie is wat aangaan, en hy kan jou daardeur help, en dan op die einde gaan jy groei. Derdens kan ons kyk na jou vertroue op God en om gehoorsaam te wees teenoor wat hy vir jou sê. Somtyds lees ons Bybel en ons dink die versies gaan so bo oor ons kop en ons lees in Spreuke somtyds harde goed. Kyk, Spreuke is nie 'n maklike boek om te lees nie, maar jy lees iets in Spreuke en jy sê ja, die wyse man moet dit of die dwaas moet dat. En dan sê jy nee, ek is nie 'n dwaas of 'n wyse nie, ek is net 'n mens. Nee, jy is nie. Jy kan kies om wys te wees of jy kan kies om dwaas te wees byvoorbeeld. So jy moet God toelaat daar en jy moet vertrou op hom in wat hy sê. En as jy hierdie 3 goedjies gaan volg, glo ek werklik dat jy hierdie giant of comfort kan slay en hom kan doodmaak in jou lewe. En die cool ding is, soos wat julle nou in small group sit julle om manne wat vir julle omgee en vir julle lief is. En nou dat jy juist daar is, weet ons, jy gee so baie om dat jy sal eerlik wees met mekaar. En om daai eerlikheid aan te hoor, is somtyds seer. In Spreuke praat hulle van the kiss of an enemy or the wounds of a friend. En daai wounds of a friend is 'n eerlikheid wat jou vriend vir jou sê en hy skaaf jou. Dis daai skrif wat ook sê yster slyp yster. Vriende vorm mekaar. En dit is daai eerlike goed wat so in jou is. Jy doen dit al so outomaties, so meganies. Mense sien dit nie, want dis maar wie jy is. En nou sien jou goddelike broers langs jou, maar daai ou doen dit en dan sê ek van dude, ek dink daai is nie reg nie. En dis juist waar verandering kom. Is juist om uit daai comfort uit te kom en te sê, maar hierdie is nie hoe 'n goddelike man moet optree nie. Doen liewers dat. Kom ek bid vir jou. En jy's nou in 'n perfekte plek om hierdie giant te slay. So in die discussions vertrou ek julle gaan lekker in diepte daaroor praat, maar dit is die eerste giant, the giant of comfort. Die tweede een wat ons nou gaan kyk is the giant of rejection of verwerping. Nou, ek wil met julle 'n bietjie deel van my lewe. Ek het in die laerskool 'n held gehad. Sy naam is Hansie Kroneer. So ek is 'n 93 baba. Vir my was ek toe in graad 2 gewees toe ek hom begin half as my held sien, want ek moes 'n mondeling doen oor my held, ekskuus. En toe in graad 3 toe Hansie Kroneer in 2002, as ek nou reg onthou, is hy toe oorlede. En toe Hansie oorlede is, toe was ek ook as kind maar ontsteld, want dit was my held waarna ek opgekyk het. Maar back at the ranch, toe ek by die huis is en by die skool is, het ek probeer soos Hansie optree. Ek het cricket gespeel en al my vriende het geweet Hansie is my held en met toe hy sterf en ek nie so goeie cricketspeler eintlik is nie, het ek my droom laat gaan dat ek nie 'n cricketspeler is nie. En die mense rondom my het vrae gevra. Hulle het gesê, maar jy het gesê jy gaan soos Hansie word. Jy gaan deurdruk en jy gaan cricketklinieke bywoon en ek weet nie wat als nie. En indirek het ek maar baie verwerping so ervaar en ek dink jy kan dalk ook na aanklank vind op 'n ander manier in 'n ander situasie waar jy al rejected gevoel het. Nou as jy kyk na rejection, wat is dit om rejected te wees of om dit te voel? Jy is nie goed genoeg nie, jy is nie slim genoeg nie, jy is nie sterk genoeg nie, jy is nie dit of dat of dit of dat nie, okay? So daar's 'n lys, maar basically kom dit daarop neer dat die mense of jy self sê jy moet daar wees en jy's hier. En nou voel jy kan nie daarby uitkom nie, en nou voel jy rejected, want jy's minder goed, of jy's minder sterk, of jy's minder slim. En dit is basies maar wat rejection is. Nou, Eliab, Dawid se boetie, het ook rejection ervaar. Okay? Ons kan aflei dat toe Dawid daar aankom, was hy nie eers geïntimideerd nie, hy was eintlik geïrriteerd, en hy was ontsteld, en hy was kwaad, en Dawid het toe opgestaan, en hy het toe voorgevat vir die Israeliete, en hy het hierdie reus, Go-liath, het hy toe verslaan. En Eliab het later toe ook, toe, ek dink dit was nou, ek wil net seker maak, toe Samuel kom aanwys wie volgende koning gaan wees, het Eliab die verwagting gehad dat dit hy moet wees. En toe, tot sy teleurstelling, was dit op die ou einde Dawid, die jongste. En dit is absoluut teen die Joodse kultuur gewees, dit is nie hoe dit moes werk nie, maar dit het toe so uitgewerk, want God het dit so bestem om te wees. En in daai manier kan jy dalk sê, maar ek voel verwerping in 'n manier by my werk, ek voel verwerp deur my vriende of die mense rondom my. Ek voel dalk selfs verwerp deur die persoon wat langs my sit vanaand of vandag. Daar's soveel maniere hoe jy verwerping kan voel en experience, dat ek dit nie eers vir jou als kan opneem nie. Maar ek wil vir jou vra, wanneer laas en hoe het jy verwerping ervaar? Dis 'n retoriese vraag, antwoord dit in jou kop. Somtyds sê mense en selfs vriende vir mekaar goeders.
ek sê nou goeders, maar soos grappe. En daar's 'n spreekwyse wat sê, elke grap het 'n bietjie waarheid in. En soms maak daai grappe seer, of maak daai waarhede seer, en dit is soos 'n klein saad wat val op jou hart, en hy begin ontkiem, en voor jy sien is dit 'n plant, en hy groei, en hy groei, en hy groei, en op die ou einde immobilise daai saadjie, of daai plant jou so, dat jy so verwerp voel, dat jy eintlik dink jy is worthless. Jy sit met gevoelens van, ek kan nie gebruik word deur die Here nie, ek het nie 'n invloed waar ek is nie, ek is nie geliefd nie, en so bou hierdie verwerping, hierdie rejection bou en bou en bou, en ons laat die vyand toe om daai sade te kom saai en te saai en te saai, en soms gebeur dit deur mense, want ons moet onthou, mense is nie perfek nie, soos wat ek werk aan my heiligmaking, en soos wat ek Jesus probeer volg, so probeer Pietie, Jannie en Philip ook aan Jesus volg, en my proses en die journey wat ek stap, lyk nie dieselfde as daai ouens nie, en so lyk hulle journey nie dieselfde as myne nie, so mense gaan jou heel moontlik seermaak, dit is 'n feit, maar jy moet vashou in Christus. Nou wil ons 'n bietjie kyk na hoe kan jy hierdie giant of rejection, hoe kan jy hom slay? Nou, Paulus skryf in Romeine 8 vers 17, en dis die eerste manier, ons moet erken dat ons co-heirs in Christ is. In Romeine 8 vers 17, gaan lees dit bietjie in jou stilte tyd. Hy sê ons is mede-erfgename van God. Nou die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het jy gesê, Here, ek aanvaar U as my redder, my saligmaker, U is vir my alles, ek is 'n sondige mens en ek aanvaar die Heilige Gees. So jy het die Here aanvaar, okay? Daai dag het jy aanvaar dat jy ook koninklik is, that you are royalty. Jy is 'n seun in God se huis, okay? En dit is die wat Paulus skryf in Romeine 8 vers 17, en as jy dit kan erken en sê, maar ek is 'n seun, God is my pa, hy is die beste pa, hy is vir my amper die perfekte, want hy is die perfekte pa. As jy daai waarheid in jou hart toelaat, gaan daar nie plek wees vir rejection nie. Die tweede ding wat jy moet acknowledge, of wat jy moet agslaan op, is dat jy uniek geskape is. Ek is nie Hansie Cronje nie, okay? Ek is glad nie sportief nie. Ek hardloop so af en toe, want dit is vir my lekker, maar ek is nie sportief nie, ek is ook nie kompeterend nie, so ek kan nie Hansie Cronje wees nie, en Hansie Cronje kan ook nie ek wees nie, want ek is uniek geskape, net sy uniek geskape is. Dawid skryf, en ek dink dis Dawid in die Psalms, wat sê, nog voor jou geboorte was jy in God se gedagtes, en hy het jou gemaak en geweet jy gaan wees, nog voor die heelal geskep is. So jy moet erken dat jy uniek is, dis die tweede punt. En dan die derde een, moet jy onthou wat God vir jou al gedoen het. Nou vir ouens is hierdie nie altyd maklik nie. As jy stilte tyd hou, hoe hou jy stilte tyd? Okay, weer eens retoriese vraag. Hou 'n bietjie 'n journal by jou. Hou 'n boekie. Nou, ek het 'n so klein hardeband A5, dink ek, is die helfte van 'n A4, so 'n boekie. En weet jy wat, ek skryf soms, as ek nie eers lus om my Bybelversie neer te skryf nie, maar ek skryf my gebed neer. Ander dae skryf ek net die versie neer wat ek die dag gelees het. Soms skryf ek 'n blaai, 2 blaaie, 3 blaaie van wat die Here vir my moet kom doen of wat hy gedoen het. Maar daar's soveel krag in dit, want as jy sien wat die Here al vir jou gedoen het en hoe jy gevra het en hy 'n gebed beantwoord het, hoe jy in geloof gestaan het vir iets en hy dit kom doen het, soms het jy 'n vraag en oor maande heen begin hy dit beantwoord. Daar's soveel krag in dit. So ek wil julle eintlik encourage as ouens, kry vir jou 'n booklet, kry vir jou 'n klein, dit hoef niks fancy te wees nie, R5 by Pick n Pay of Spar of waar ook al, kry vir jou een en skryf jou goed neer. Skryf neer dat jy kan teruggaan en sê, maar die Here was getrou. Die Here is getrou en ek gaan vashou aan daai beloftes, want hy het al klaar deurgekom vir my. Dit staan ook in skrif dat ons deur ons getuienis sy goedheid gaan proklameer en daarom kan ons hierdie giant of rejection so slay. So ek gaan net gou recap. Die giant of rejection, daar's 3 goeters. Ons kan eerstens Romeine 8 vers 17, ons is co-heirs in Christ, okay? Mede-erfgename van God. Tweedens het ons gesê jy is uniek geskape en derdens skryf neer wat God al vir jou gedoen het. Okay, dan gaan jy hierdie giant kan slay. Nou die derde ene wat julle nou kan vra, maar waar kom aggressie in, waar kom kwaad in? Die giant of anger. Ons het gesien Eliab het in daai skrif in 1 Samuel, ek wil vir julle die skrif gee. In 1 Samuel 17 is die hele verhaal van Dawid en Go-liath. Dit staan geskryf dat Eliab, die oudste boetie, homself vererg het. He was angered, sê die vertalings in Engels. Hy het die gevoel van anger, die gevoel van kwaad binne hom gehad. En dit is alright om daai gevoel te hê, okay? Ek gaan dit nou nie sleg praat nie.
Dis alright om daai gevoel te hê. Jy kan gaan lees in Markus 3 vers 5, Jesus was kwaad geweest. Jy kan gaan lees in Jakobus 1 vers 19, dat daar 'n gepaste tyd en manier is om kwaad te wees. Nou, in ons mensewêreld hieronder, dit klink altyd so airy-fairy as jy sê, jy weet, Jesus was dit of wat, maar hy was ook mens op aarde, en soos wat ek en jy mens is, so het ons 'n keuse wat om te doen met hierdie anger, wat kan ons doen met hierdie kwaad, en daar's 3 goeters. Ons kan kies om dit te onderdruk. Ons kan kies om nie te weet hoe om daarmee te deel nie, en dan derdens kan ons mense rondom ons seermaak. Nou met anger is daar 'n cool analogie, 'n prentjie wat jy kan sien. Dink aan 'n pot water wat op 'n stoof staan en hierdie water begin kook en dan kom stoom en dan gaan 'n deksel bo op hierdie pot. En soos wat die deksel toe is, bou die stoom op, die bottels raak erger en obviously die temperatuur vermeerder en dan op die ou einde gaan hierdie deksel lig en alles gaan om dit water kry en stoom kry. En dit is wat kan gebeur as jy op die ou einde jou kwaad binhou of dan kies om nie met dit te deel nie of dan dit te onderdruk. En soms reageer mense uit vlees uit. Jy reageer uit emosie en Eliab het uit emosie reageer. Eliab was angered en die goed wat hy toe vir Dawid gesê het, julle kan dit gaan lees, was nie noodwendig uit liefde gesê nie. Hy was meer omgekrap omdat hy rejection ervaar het. Hy het ervaar dat Dawid in sy posisie gaan opstaan en hy gaan die reus verslaan en Dawid het. En daarom het Eliab so opgetree. Nou wil ek vir julle net hierdie ook by sê. Jy is uniek. Jy het emosie, jy het 'n persoonlikheid, jy het jou maniere van dinge doen, en weet jy wat, dis alright, okay? Ek het my manier van dinge doen, en Piet, Jan en San en Philip het ook hulle manier van dinge doen, en dis regtig fyn. En om omgekrap te voel, om kwaad te voel, om wat ook al anger, wat ook al jy dit in Afrikaans of Engels wil noem, om dit te voel is meer as fyn. Dit is net wat jy daarmee doen. En wat jy daarmee doen, kan jy regtig ander mense baie meer seermaak as wat jy besef. Om dit te onderdruk, kan jy siek raak, fisies siek raak, dit kan bitterheid kweek, dit kan onvergifnis kweek, dit kan verskeie goeders in jou lewe teweegbring. So kies wat jy maak met dit, en kies om te deel daarmee. Ek wil net met julle 'n paar dinge deel wat ons altyd moet onthou, en dit is 3 eenvoudige goed, maar soms weet ons nie regtig hoe om dit toe te pas nie, en eerstens moet ons onthou dat elke persoon 'n spesifieke journey stap met God, en hy ons kom verander stukkie vir stukkie. So ek kan nie bepaal wat die ou langs my deur journey nie, en so kan hy ook nie bepaal waardeur ek journey nie, tensy ek vir hulle nou van selfsprekend sê waardeur ek gaan. So onthou net, ons is nie perfek nie. Tweedens, onthou dat God ons red deur Jesus. God het sy seun gestuur, nadat hy die heelal geskep het hy sy seun gestuur om ons te kom red. En Jesus het vir ons gesterf aan die kruis, sodat ons sondes vergewe kan word, en dit is nou vergewe, en nou kan ons ewige lewe hê. So nou kan ons eintlik uitsien, daar's hoop vir ons. Derdens, ons moet onthou, soos wat ons voorheen ook genoem het, jy is 'n seun van God. Punt. Okay? Nou wil ek vir jou vra, as jy 'n seun is van die almagtige koning, hoe lief het hy jou nie? Nee? Soos dink net gou, wat sê hy vir jou in jou oor? Hy kom sê vir jou, jy is my seun en ek sien hierdie en hierdie en hierdie en hierdie wat jy goed doen. Hy is lief vir jou en ons moet dit glo. So daai 3 dingetjies wou ek net sommer sê dat ons dit net altyd onthou. So ons kyk nou na hierdie giant of anger en wat kan ons doen om teen dit te werk? En daar's eintlik een goue reël en die een goue reël sê eintlik dat ons onsself moet die hele tyd vul met geloof en dat ons die connection moet maak met hierdie geloof in ons lewens. Baie keer kyk ons na goed wat ons lees in die Bybel en goed wat gepreek word en ons dink, ja, die goed is soos hier, airy-fairy en ons hier op aarde lewe wat suffering en ek weet nie wat als het nie, maar eintlik kom die twee by mekaar en dit embrace mekaar, want dit wat ons doen is dit wat ons bid en dit wat ons bid gaan gebeur wat ons doen. Okay, dit is bietjie die mekaar wat ek nou gesê het, maar ek vertrou julle verstaan. So ons moet weet dat dit wat ons lees is toepaslik op ons. En as jy daai skrif lees in Spreuke en sê the kisses of an enemy and the wounds of a friend, jy weet daai skrif dat ek eintlik dit wil glo en ek weet dit, want as my vriend vir my iets eerlik sê en dit my bietjie seer maak, want is waarheid, is dit eintlik beter as die soene van 'n vyand of die opbouing van 'n vyand teenoor my. So dit is iets wat ons moet onthou, die goue reël, vul jouself met geloof en make the connection met die skrif in jou lewe, okay? Hoe kan ons dit doen?
Daar's 3 goed. Ons kan Bybel lees en ons kan onsself vul met daai skrif as ons kwaad is, okay? Somstyds is daar 'n godly anger en dit is fine, dit is goed om dit te voel, okay? Maar wat jy daarmee maak is die groot ding. Jy moet nog steeds kies om lief te wees, dit staan in skrif. So as jy daai anger voel, gaan terug na die Here toe, gaan bid en vra hom om vir jou te wys, gaan terug na die Bybel toe, gaan lees en vul jouself met daai waarheid. Tweedens, verander jou mind battle in 'n blessings battle. Nou wat is hierdie? So as iemand jou kwaad maak, dan het jy eintlik konflik in jou kop al klaar met die persoon, okay? So die persoon het jou te nagekom op 'n manier en jy praat amper namens daai persoon in jou kop. Jy sê maar Sunny het dat gedink en dis hoekom Sunny dit gedoen het en jy het soos 'n konfliksituasie in jou kop en jy kan kies om daai konfliksituasie liewer 'n blessing te maak. So as jy weet Sunny het nou opsetlik jou seer gemaak want Sunny is dit of dat, dan kan jy bid en sê Here asseblief laat Sunny sien dit is hoe sy my moet hanteer. Help haar om in liefde met my te werk of hoe ook al die situasie mag sy. So jy kan kies of jy dit 'n mind battle gaan hou en of jy dit 'n blessing battle gaan maak en bid vir die mense, want daar's baie krag daarin. Derdens kan jy kies om Jesus toe te laat in daai kwaad. Eliab het nie gekies om Jesus toe te laat in daai kwaad nie. Hy kon eintlik vir Dawid ondersteun het, okay? Onthou dis die ouer boetie en Dawid het opgestaan en Go-liath verslaan. Eliab kon eintlik Dawid gebless het en gehelp het om Go-liath te verslaan, maar hy het homself vererg en hy het homself onttrek en dit is sy reaksie gewees. So kies op 'n slag die gaan dit aan. So kies dat God in jou kwaad kan inkom. Kies dat jy hom wil toelaat, want dit is 'n keuse. Baie keer wil ons daai gevoel van kwaad in ons harte hou en ons wil amper prit op daai kwaad want dit is vir ons lekker, maar kies om Jesus toe te laat. Okay, so Eliab, ek en jy kan eintlik hieruit leer. Dawid het gefokus op God. Ek en jy kan kies en Eliab kan kies om te fokus op God. As ons kies om op hom te fokus, dan gaan ons sy wil vir ons lewens volg, want God wil jou en my gebruik. Okay, dit is waarop dit neerkom. Die vyand wil hierdie 3 goed gebruik, hierdie 3 giants, en hy wil die koninkryk stop. Hy wil hê ons moet nie dit doen nie. Maar ons kan kies om nou 'n verskil te maak in hierdie giant of anger, hierdie giant of comfort, hierdie giant of rejection. Ons kan kies om dit te stop te sit en julle is in 'n groep manne en julle kan eerlik wees met mekaar in hierdie discussions om 'n stop te sit in al 3 van hierdie dele. Want dan gaan jy God se wil vir jou lewe, sy plan wat hy jou voorgeskaap het, uniek. In Ephesians 2 vers 10 sê dit, we are his craftsmanship created for the good works that he has intended for us. Ons moet loop in wat hy vir ons beplan het. En deur hierdie te stop, hierdie giants te slay, gaan jy daarin kan stap. So wees rou, wees eerlik met mekaar en volg regtig wat ons gesê het. Kry daai journal wat ons gesê het, skryf neer wat God vir jou doen. Aanvaar die koninklikheid, jy's 'n seun van God. Met hierdie anger, kies wat jy doen met anger en ons gaan regtig sien hoe 'n gemeenskap 'n verskil kan maak as ons hierdie tipe goed gaan begin implementeer. So ek gaan vir ons afsluit in gebed en dan gaan julle discussion questions doen. So sluit saam met julle oë asseblief. Almagtige Vader, dankie dat U hierdie giants kom slay in ons lewens in Jesus naam en dat ons nie dit self hoef te probeer doen nie, maar Vader dat U dit alreeds oorwin het. En Here Jesus, soos wat ons hierdie teaching gehoor het en soos wat U goed in ons hart kom enlighten het, Vader, kom help ons en kom wys ons hoe om hierdie goed te oorwin. Vader, ons wil nie op ons eie krag staat maak nie, ons wil op U staat maak en ons kies dit vandag. Vader, seën die res van hierdie meeting saam in Jesus naam. Amen. Geniet dit julle en geniet die res van Go-liath down. Totsiens.